Abraham en Sara se wonderbaba. Abraham wou so graag 'n pappa wees, maar hy en sy vrou Sara was al baie oud. God het vir Abraham gesê hy moet wegtrek uit die land waar hy gebly het, na 'n land wat God vir hom sou wys. God het beloof dat hy Abraham sou seën. Hy het gesê, jou nageslag sal so baie wees, soos die sterre wat in die aand aan die hemel skitter. Jy sal nog jou eie seun hê. Ek sal jou 'n groot nasie maak. Al die mense op die aarde sal deur jou geseënd wees. Na 'n jaar het Abraham en Sara 'n baba seuntjie gekry. Sy naam was Isak. Toe Isak 3 jaar oud was, het Abraham en Sara 'n groot partytjie gehou om almal te vertel hoe wonderlik goed God is. Die einde.